In rigting bedonderd reis die journalist Vrede Vries deur die land om met bekende en onbekende Afrikaners te praat oor hoe hulle self vandag sien. Hy wil ook by hulle weet of daar nog vir Afrikaners 'n plek is in Suid-Afrika. Vars gedruk het vir die publiek gaan vra wat hulle dink. Daar's te veel goeie goeders in Suid-Afrika vir die Afrikaner om negatief te wees oor ons toekoms hier. My paspoort bly groen. Ek weet nie, ek love it hier. Vir ons is daar nie meer 'n toekoms in hierdie Suid-Afrika nie. Ek dink Afrikaans sal beslis oorleef onder Afrikaners in Suid-Afrika en anderstaliges in Suid-Afrika en oorsee. Afrikaans loop. Hy loop so stroop. As mens dink aan kunstenaars soos Jack Parow en die antwoord, dink ek hierdie bastertaal van Suid-Afrika het nog baie skop in hom. Ek hoor van Afrikaanse meisies. Die Afrikaanse taal leen hom tot uitsonderlike kreatiewe uitdrukkings. Ek voel die Afrikaners se toekoms hang van jou af. Rigting bedonderd, nou beskikbaar. Kyk ook uit vir hoe gemaak met my dikmond kind.